Goeiemôre almal, Woensdagoggend die 19de Maart die jaar 2025. 'n Lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vanoggend is my boodskap rondom versoekings. Jesus self is versoek. Die siele vyand het hom aangeval met die doel om hom te probeer verlei. Ewe vroom haal Satan nogal woord uit die Bybel aan. Maar Jesus sien regdeur sy aanslag en hy hou vas aan die geloof in God. As gelowiges moet ons onthou om deur die lewe vas te hou sodat ons voor allerlei versoekinge wanneer ons te staan kom, ons sal vashou aan God. Wanneer versoekinge oor ons pad kom, is dit nodig om te onthou dat 'n mens wat in die water val, nie noodwendig verdrink nie. Die een wat bly lê in die water, dis hy wat verdrink. Maar kom ons lees uit God se woord uit. En vanoggend wil ek julle bemoedig om te sê, versoekinge gaan daar kom. Maar moenie bly lê nie in jou versoeking nie. Weet dat God is daar. Roep uit na hom toe en hy gaan jou uithelp. Halleluja. Wat sê Matteus 6 vers 13 vir ons? En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in aller ewigheid. Amen. So, God is daar vir ons. Ons het net nodig om uit te roep na hom toe. Matteus 26 vers 41. Waak en bid dat julle nie in die versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. So ons as mense is swak, maar God is daar om ons uit te help. Lukas 4, hier vanaf vers 3 tot 12. Toe sê die duiwel vir Jesus, want onthou Jesus is ook versoek, as u die seun van God is, sê vir hierdie klip dat dit brood moet word. Maar Jesus antwoord en sê vir hom, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord van God. Halleluja. Toe bring die duiwel hom op 'n hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld in 'n oomblik se tyd. En die duiwel sê vir hom, ek sal u al hierdie mag gee en hulle heerlikheid, want dit is aan my gegee en ek gee dit aan wie ek wil. As u my dan aanbid, sal alles aan u behoort. En Jesus antwoord en sê vir hom, gaan weg agter my, Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy alleen aanbid en hom alleen dien. Halleluja. Toe bring hy hom na Jerusalem en stel hom op die dak van die tempel en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self hiervandaan neer. Want daar staan geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u om u te bewaar, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip sal stamp nie. En Jesus antwoord en sê vir hom, daar is gesê, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Halleluja. En hier het koning Jesus sopas vir ons al die voorbeelde gegee van hoe ons ook die vyand kan weerstaan. Hebreërs 2 vers 17 en 18. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word. Dit is Jesus, sodat hy 'n barmhartige en 'n getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. So Jesus is jou uitroep. Jy sê Jesus help my en hy's daar. Halleluja. Dan Jakobus 1 verse 12 tot 14. Salig is die man wat versoeking verdra. Want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Halleluja. Wat 'n belofte. Laat niemand as hy in die versoeking kom sê ek word deur God versoek nie, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie en self versoek hy niemand nie. Halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie bemoedigende woord vanoggend. Here, baie dankie dat ons weet dat wanneer ons in versoeking kom, ons net kan sê, Here, help, en U daag op, U gee vir ons 'n oplossing vir die probleem en ons kan dan aangaan en ons hoef nie in die versoeking te verval nie, maar ons kan uitroep en sê, halleluja, die Here het my gered vandag, hy het my uit die versoeking gehelp en ons wil U net loof en prys en eer. Here, baie dankie dat U so 'n wonderbare, getroue God is. Here, ons wens ons kan so getrou wees soos U. Here, ons vra dat U ons sal help, dat U ons sal lei en dat U ons sal leer. Here, wees met ieder en elkeen in hierdie dag. Versterk hulle in hulle geloof is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.